Ja, please bear with me. Ek is soos nat, soos ek hang hom. Concealer fast and Wet n Wild. It's terrible. Honestly, you see no praat Engels. Hey everyone, so today I have a very glam, colorful and vibrant makeup look for you guys, but I have a little bit of a twist to this video and I really wanted to do a makeup tutorial in my home language and the language that I grew up in and the language that I speak majority of the time and that I feel most comfortable speaking with my friends and my family, and that is Afrikaans. So I am from South Africa and I speak Afrikaans. English is actually my second language and Afrikaans is my first language, and I really wanted to do a makeup tutorial for you guys in my own language. But if you don't understand Afrikaans, that's fine. I will have a subtitle little link for you guys down below, so make sure your subtitles are turned on and you will have subtitles throughout the Afrikaans part of this video. But I think let's just jump straight into how I achieved this very vibrant, colorful, summery makeup look. Okay, so voor ons begin, ek het nou net my gesig gewas, so ek het niks op my gesig nie, maar my lippe is 'n bietjie droog, so ek gaan hierdie Essence Smoothie Glass in Crazy Mango gaga opsit. Julle, ek is mal oor hoe hierdie ruik, dit proe soos mango, en hulle het ook 'n paar verskillende geure by die Essence stand in Dis-Chem en in Clicks. En ek het gesien jy kry Essence nou by Pick n Pay's ook, so dis amazing. So ja, ek sal definitief hierdie aanbeveel, dit laat jou lippe so sag voel en dit ruik en proe soos die actual flavor. Hierdie freaking top gaan die hele tyd afval. Dammit. Die ding is nog te groot, ek het hom soos met 'n ding vasgemaak agter. En dan sê ek elke liewe keer as ek 'n video neem, ek wil hierdie probeer. Dit is die Mina Just for the Fun highlighter. Dit is soos letterlik soos 'n Barbie pink liquid illuminator. So ek wil letterlik net hierdie uitprobeer en net sien hoe hierdie werk. Ek dink ek gaan dit soos op die hoogtepunte sit. En hierdie sal ek met 'n borseltjie uitblend. Hierdie is actually 'n vrek mooi highlighter. Ek meen as ek soos by die see is, sal ek hierdie soos letterlik op my gesig sit soos as blush amper. Soos waar ek dit nou sit. Ek het hierdie onlangs in 'n live met julle gedeel, maar ek koop rose water by Dis-Chem en dan sit ek dit in 'n klein botteltjie. So ek spuit dan net 'n bietjie van dit op my gesig voor die tyd en dan gaan ek 'n ander setting spray gebruik vir na die tyd. En dan vir onderlaag, ek het hierdie al redelik baie gebruik, maar ek wil dit bietjie uittoets vandag sodat ek 'n first impressions kan doen op hierdie Essence Fresh and Fit Awake makeup. Dit is 'n Healthy Glow Vitamin Complex and Cranberry Water onderlaag. Ek het dit in die kleur 40 Fresh Sun Beige. Ek glo dat dit bietjie donker is vir my vel op die oomblik, maar ek gaan dit uitblend met 'n borseltjie. So dan soos blend hy hom half bietjie meer uit. Maar dit is regtig, ek het dit al 'n paar keer gedra en dit is regtig 'n mooi onderlaag. Veral as jy soos 'n fresh and fit tipe look wil hê. Ek gaan hierdie freaking oorbelle vol onderlaag smeer. Ek voel dit. Ek voel dit net aankom. Ek is so clumsy. So met 'n donkerder onderlaag, jy kan daarmee wegkom as jy dit soos behoorlik in jou bors inblend, as jy weet wat ek bedoel. Ag, dit is so mooi. Kyk hoe skyn daai Mina highlighter soos deur my onderlaag. Dit is so mooi. Ek sal nou 'n bietjie nader kom
So eers gaan ek in met die Maybelline Fit Me Concealer. Hierdie een is in die kleur 10 en dan sit ek dit basies net soos in my T-zone onder my oë, my neus, my voorkop en my kin en 'n bietjie op my Cupid's bow. En dan sal ek die Wet n Wild Photo Focus Concealer vat. Hierdie een is in Light Ivory, so dan sal ek dit letterlik soos net bo op dit sit, maar 'n bietjie minder, as jy verstaan wat ek bedoel. En dan vat ek my Damp Beauty Blender. Ek weet nie eers hoe om dit in Afrikaans te sê nie, maar ek hardloop hom so bietjie onder die kraan en dan so druk ek al die water uit. En dan bons ek dit net op my vel. Begin onder en dan sal ek soos al die ander stukkies doen. En dan sal ek soos laaste onder my oë doen. Okay, ek gaan nog nie enige poeier op my gesig sit nie, want ek wil gou eers my oë doen. So ek sit 'n bietjie van daai concealer op my ooglede, eyelids. En dan sal ek 'n bietjie van hierdie Essence, ek dink hierdie is Style Day. Ja, dis is 'n Style Day Translucent Loose Powder. Dan sal ek net dit tap op my ooglid. En dan voor ek verder enigiets met my oë doen, hierdie is 'n nuwe bronzer wat ek begin gebruik het. Dit is die Physicians Formula Butter Bronzer. So ek vat net 'n klein eyeshadow brush. Hierdie is die Essence Eye Blender botteltjie en ek is mal oor hom vir my crease. Ek weet nie wat dit in Afrikaans is nie, so. Dan soos vat ek net 'n bronzer. Jy sien dit klink totally retarded. Ek kan nie eers. En dan soos blend ek dit net soos in my crease. Okay, en dan weet ek regtig nie wat ek wil doen nie. Maar ek het hierdie eyeshadow palette van Urban Decay. Dit is die Urban Decay Full Spectrum. Dit is die mees kleurvolle eyeshadow palette wat ek al my hele lewe gesien het. So ek weet regtig nie wat ek wil doen nie, maar ek dink ek wil soos 'n orange olive army green smoky eye tipe ding doen. Ek weet nie, ek gaan niks beloof nie, maar kom ons probeer hierdie shade 100. Dit is soos 'n army green en dan gaan ek hom in my crease insert. En dan wil ek net 'n skoon fluffy borseltjie vat en net bietjie daai eyeshadow bietjie uitblend. So voor ek enigiets anders doen, wil ek net gou my ooghare doen. So ek gebruik die NYX Micro Brow Pencil in Espresso. Ek gebruik die borseltjie kant en dan borsel ek my ooghare op. En dan vat ek die potlood kant en dan soos vul ek net my ooghare in. Ek voel vir hierdie spesifieke look gaan jy bietjie meer van 'n bold brown nodig het. So ek gaan maar net sien bietjie vir bietjie hoe dit gaan. Okay, dan vat ek net 'n bietjie van daai concealer en soos trek net onder. Net laat hy bietjie skoner lyk en hoekom ek dit nou wou doen is dat ek net my oog mooi kan doen. Ek moes dit eintlik gedoen het voor ek my oog gedoen het, maar oh well. En dan sal ek weer 'n bietjie van daai poeier vat en net die concealer set, laat hy nie so smudge nie. Okay, so ek sal bietjie later sal ek my ooghare klaarmaak met 'n bietjie brow gel, maar nou gaan ek maar net klaarmaak met hierdie oë, so ek gaan weer terug in met daai kleur 100 en ek probeer maar net dit mooi blend in my crease. Okay, en dan vat ek hierdie Maybelline Fit Me Concealer in nommer 5. So wat ek met hierdie gaan doen is ek gaan dit op my oog sit. En dan gaan ek amper soos 'n cut crease
diepe ding probeer, julle. Ek is so sleg met sulke goeders. Maar ek gaan dit probeer. Okay, so hierdie concealer is soort van 'n base vir wat ook al klere jy op het sit om te pop. So wat ek gaan doen is ek gaan Hatter, wat hierdie groen is, en Jones, en daai geel, ek weet nie, kom ons kyk maar net. Ek gaan eers Hatter vat, en dan gaan ek hom probeer soos aan die buitekant sit, dat hy soos blend in daai ander groen in. Wow, julle, hierdie is so pigmented. En dan gaan ek ingaan met Jones, en hom sal ek soos half in die middel sit. O julle, ek hoop nie ek kom soos 'n clown uit nie. Okay, en dan sal ek 'n klein potlood borseltjie vat en Calavera, wat hierdie amazing geel is, en dit gaan ek soos in die eerste gedeelte van my oë sit. En hom wil ek 'n bietjie afbring. Net so klein bietjie. Ek voel, ek moes eintlik soos 'n Suid-Afrika tipe look gedoen het, maar dit lyk vir my soos Jamaica. Ek weet nie hoekom nie, maar soos, miskien as jy gaan vir 'n Protea vibe. Soos moet die goud en die geel. Ja, ek dink dit kan werk. Okay, nou gaan ek hierdie probeer wegvee, en ek dink nie dit gaan werk nie, so ek gaan dalk met nog 'n bietjie concealer ingaan. Ek voel met so tipe make-up look moet jy soveel as moontlik make-up op jou gesig plak. As moontlik, want anderste, ek weet nie. Dit gaan net nie reg lyk as jy nie soos 'n full coverage onderlaag het nie, so. Ek plak nou maar net die make-up aan. Daar kan ek baie liggies in die oë. Okay, so voor enige van hierdie make-up enigstens iewers heen gaan, vat ek hierdie Essence Stay All Day, en ek vat my Nat Beauty Sponge, en ek gaan letterlik my gesig pak. Okay, dan wil ek net 'n bietjie van hierdie bronzer vat eers. Die butter bronzer. En net eers kyk hoe dit lyk. Soos vir die onderkant. My vel voel super droog. Ek doen nooit soos 'n baking tegniek nie, maar whatever. Ek wil gou-gou 'n bietjie 'n liquid eyeliner doen, en hierdie een is van Mina. Dit is die matte eyeliner pen eyeliner. Ek sak rarig as dit kom by liquid eyeliner. Maar hierdie pen maak dit eintlik baie maklik. Okay, dan gaan ek 'n klein bietjie mascara opsit. Hierdie maak nie regtig saak nie. Want jy raai false lashes. Okay, en dan dink ek ons is klaar met die oë, so ek het mascara gedoen en alles. Ek dink ek wil bietjie ingaan met Midnight Blaze. So vir my bronzer gaan ek hierdie butter bronzer gebruik van Physicians Formula, en ek gebruik 'n groot fluffy borseltjie, en ek gaan nie soos baie contouring doen nie, meer soos net om my gesig bietjie warmer te maak, dink ek. En dan wil ek also wil ek ook hierdie Maybelline Master Bronze, net die middelste twee. Want daai butter bronzer is 'n bietjie lig. Ek hou ook van die
Maybelline Master Chrome. Hierdie een is in golden, molten gold of zoiets. En ek hou nogal van daai ook. Ek dink my voorkop is 'n bietjie te brons, maar in regte lewe lyk dit okay. O, en ek wil my neus ook gou 'n bietjie gedoen het, so ek gaan daai butter bronzer vat en my borseltjie net bietjie druk so reguit. En dan gaan ek net so langs my neus gaan. Okay, ek dink ek moet net 'n skoonige powder brush vat en net soos bietjie sommer my ore fix ook. Okay, dan vir 'n bietjie blush hou ek van hierdie MAC Ray Beam en dit gaan ek net soos op my cheekbones sit. Okay, en dan net voor ek my lippe doen, gaan ek hierdie L'Oreal Paris Infallible Fixing Mist net om so 'n bietjie skud en dan gaan ek dit oral op my gesig spuit. Ek gebruik redelik baie. Okay, en dan wat ek daarvan te doen, is ek vat my beauty sponge. Want daai baking laat mense bietjie droog voel. So ek bons net alles lekker in my gesig in. Okay, en dan gaan ek gou my eyebrows klaarmaak. Ek is mal oor die Maybelline Brow Precise. Ek is nou bietjie haastig want my battery is amper pap, so ek gaan nie 'n close-up wys van hierdie nie, maar dit is soos baie vinnig. Ek hou daarvan om hierdie eintlik jou laaste te doen, want soos wat jy jou bronzer en al daai goeders doen, en ewen daai laaste stappie wat ek nou net gedoen het, jy skuif soos bietjie jou brows rond, so ek hou daarvan om hierdie heel laaste te doen, dan weet ek niks gaan my ooghare rondskuif nie, en al soos wat is die woord? Al verg hierdie die doel vir om jou ooghare soos te laat gel, want dit maak dit soos hard. Maar ek daarvan om die laaste te doen. Okay, en dan vir lippies. Ek het onlangs het ek hierdie combo in een van my Instagram posts gedoen. En dit was die Maybelline Superstay Matte Ink in Heroin. Ek gaan begin met die Maybelline en ek gebruik hierdie om soos kind of te omlyn, want dit is 'n liquid lipstick. En dan het ek bo-oor dit gegaan met die Estee Lauder Pure Color Love Lipstick in 340 Hot Rumor. En ek voel dat hierdie een aan my toppie soos perfectly mimic en ek weet nie, dit voel as ek op 'n strand behoort nou. So ek hoop regtig julle het hierdie video geniet. Dit was vir my bietjie snaaks om die hele tyd in Afrikaans te praat en dit is my so amazing hoe ons Engels-Afrikaans meng, maar dit is hoe ek praat en ek seker meeste van julle praat ook so ek hoop regtig julle het die video geniet. As julle het, gee my asseblief 'n like en los my 'n comment onder, in Afrikaans natuurlik, en ek sal reply en met julle chat 'n bietjie, maar ja, ek hoop julle het hierdie video geniet en dan sien ek julle volgende keer. Hoopelik sal ek nog Afrikaanse video doen. Ek weet nie, julle sal my moet laat weet. Maar ja, ek sien julle volgende keer. Bye!